vanmorgen samen met u te keier. Iets kostbaar wat ik. Ik zit en luister naar Gary Kieswetter en iets wat hij zei wat mij nogal tref is. Om van Jezus te praten is goed. Om met hem te praten is wijs. Maar wanneer hij met jou praat, is het leven. En ik zit en denk over, ik zeg, het is zo. Om van hem te praten is goed. Om met hem te praten, natuurlijk elke dag, dat is wijs. Als je stil wordt en je laat toe dat hij met jou praat, dat is leven. Dit maak je verschil, dit brengt je verandering. Dit is, en mag dit zo, mag dit zo voor ons wees. Ons het laatste naweek beginnen met goddelijke kans. En ik wil vanmorgen, gaan ik aan daarmee. Maar net so vinnig een recap van laatste week, want mijn hart is rechtig dat jij vanmorgen sal hoor en mag vanmorgen, mag die Heilige Geest in jou hart werk. Jy het al een droom in jou hart en in jou leven. Jy het al iets wat jij wil bereiken, iets wat jij wil doen. Maar daar het soveel goed al gebeur, dat jy op een stadium gekom het en net gesê, weet jy wat, dit gaan nie uitwerk nie. Of ek is te oud, of ek het nie wat ek moet doen nie, of dit maak saak wat het is nie. Die Heer is nie aannemer van een persoon nie. En solang daar een begeerte in jou hart brand, wil ek vir jou sê, en jy asem in jou neus het, go for it. Go for it. Moet nie een kant in een hoek gaan lê en mag dit wees dat ons vanmorgen dit vat. Ek is blij om te hoor, ek het laatst naweek gepraat van my golfspel en hoe ek al my geld op een golfbaan benut, want ek is die hele baan vol. So ek is van elke raf en dan is het wonderlijk dat jy maat sê, dat jy sê, jy kan een mulligan vat. En wat jy vat een huis onder een straf hou, so dit is baie great. En toe hoor ek van iemand na die tyd wat net so, wat nie sê, vrot speel soos ek, want hulle gaan ook naar die video kyk en sê, vanaf wat bedoel die vrot speel? Maar ek hoor, hy is ook recht oor die baan. En ek en hy het een afspraak om een draai te gaan maak by die baan, iewers in December, so dit gaan fun and games wees. ja, dis baie lekker. Ek vat een dag een van my kerksraadlede saam met my in Groblersdal. Hy het nog nooit golf gespeel, en op die stadium het my golf een klein beetje opgetel, en ek vat hom saam met my om te gaan golf speel. En ek sê toe, ons gaan 18 gaaikie speel, en hy moet sy sak dra, ons leen van my sak, en een klomp golfstokke. Jeeg, ek sê hier na die 9e pijkie, toe is hy stikkend. En ek sê vir my nou, hy sê, ek gaan nooit weer sê, golf is makkelijk nie, ek gaan het nooit weer sê nie. Toes die ou slaan, ek meen, as dit een cijfer 5 is, kom hy in op so 12, 13 ouwe. As dit een cijfer 4 is, is 8 en 9. Cijfer 3, nee wat, so, hy het geslaan en in sak gedraan. Toe kom hy achter, is nie so makkelijk, soos wat die mense dit maak lyk nie. Net om te recap, ek het laas sonder gesê dat daar drie dinge is wat ons onsin moet maak, so dat ons hierdie kans wat die Here ons gun, dat ons daarvan gebruik kan maak. Wat so great is, is dat God is nie net een God van tweede kans nie, maar hy is een God van kans op kans op kans. En die hele ding is, wat maak ek en jy daarmee? Mors ons daarmee? Vat ek het mog getroffen? En dis ook om ek vanmorgen vir jy sê dat wanneer ek met jy gesels daaroor, dan moet dit een geleentheid wees waar jou hart en jou jubel en waar jy sê, dankie Here vir nog een geleentheid om nou te kan gryp na wat ek wil gryp en daarmee hardloop nie. Oh well, let's go for it again. Want as of een van die twee is, of ach ek het soveel kansen, kom ons gaan het, of Here dankie vir een kans en ek gaan die beste daarvan maak met u in en deur my. En die drie dinge wat ek gesê het, ek dink ek het opgesedeek, want is nummer 1, maak die keuse en vat die kans. Want, ek meen, ons word die kans gebied, jy moet die keuse maak, en jy moet sê, goed, ek gaan die kans vat. Selfs as ek golf speel, en ek gebruik het as voorbeeld, en ek het die swak hou gespeel, en my maat sê vir my, hoorie, jy kan een hou kry sonder een straf hou. Dit is binnen my prerogative om te sê, ek gaan dit vat, of ek gaan dit nie vat nie. En die skrif wat ek daarby gesê het, is Spreuke 24 vers 16, wat sê, want 7 maal val die regverdige en staan weer op. Maar die goddelose struikel in die ongeluk. So dit sê daar, dat ons gaan struikel, gaan dinge ons pad langskom, ons gaan ons tone stamp, ons gaan ons kop stamp, ons gaan goed sê wat jy later aan dink, kon ek nie maar eerder net stil geblei het nie. En
En dit is my keuse om dan te sê, hoorie, ek staan op, ek gaan weer. Die tweede ding wat ek gesê het is, ek moet vergeet wat gebeur het of wat ek gedoen het. Baie belangrijk, en die professionele atlete het coaches wat met hulle pad stap en vir hulle sê, indien jy iets verkeerd gedoen het, moet jy dit uit jou gedachte uitsit, focus op, met andere woorde, vergeet wat gebeur het, jy kan nie met dit weer dieselfde hou slaan in golf nie. Jy moet vergeet wat gebeur het. Paulus kom en hy skryf in Filippense 3 vers 14, hy sê, maar een ding, ek vergeet die dinge wat achter is en strek my uit na wat voor is en ek jaag na die doel om die prijs te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Die hele ding is, as ons iets gedoen het, dan is het klaar nie verlede. Ek kan niks omtrent dit doen nie. As ek iets verkeerd gesê het of iets verkeerd gedoen het, dan dit gebeur. So wat doen ek? Ek kan nou besluit om langs dit te gaan uitkamp, en een pity party te gooi, en net te sê, ek is verloren, niemand stel belang nie, niemand het my lief nie, een partij keer voel een mens met so. Mens kry mys die dag wat jy opstaan, en jy voel net, jy is toch so jammer vir jouself. Jy staan net op en jy voel vandag, is een jammer van na dag. En die leven is moeilik, en as iemand vir jou kyk, is het net, jy sien, ek sê mys, niemand like my. Jy moet hom kyk en nie is vir jou, en hy kyk voorbij jou, hy is bykie skeel, maar jy het die gesê nie. En jy vat het vir jou. Iemand sê net ietsiekie, jy trek het persoonlik, jy gee op, jy word een mormoon en klaar. Nee, maar nie rechtig, nee, ek bedoel maar net. Maar jy kry sulke dae, ons kry sulke dae, en dit is so. So vergeet. Vergeet wat jy verkeerd gedoen het. As jy nie vergeet, jy gaan jy aanhou die selfe fout maak. Hulle sê, as jy nie vergeet wat jy gedoen het, doen jy dit oor en oor en oor. En dan derdens het ek gesê, jy moet op niet focus. En toe het ons gekyk na daai plekkie waar Jesus sê, hy het gekom om te verkondig die herstel van sig, om blinde oë te open. En dit is eindelijk om jou sig te herstel. Met ander woorde, jy moet op niet focus. Hebreërs 12 vers 2 sê, die oog gevestig op Jesus, die leidsman en voleinder van die geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis verdraai, die skande veracht het, en aan die regterhand van die troon van God gaan sit het. Jy moet vergeet, en nou moet jy focus. Nou sê jy, goed, dit het gebeur. Ek kan niks omtrent dit doen nie, maar ek het nou een nuwe geleentheid. En nou fokus ek op nie, ek kyk na die Here, ek herstel my sig, en ek gaan aan met die lewe. En ons kan so makkelijk deur die lewe ingesluk word, dan kan ons so makkelijk sig verloor, en ons kan so makkelijk rondom ons kyk. Die grootste ding van hierdie hele pandemie is nie so seer die virus nie, maar die vrees wat het ingeboezem het by mense. Kinders van die Here, was angst bevange en vrees bevange, en ons gaan nie dit nie, ons vrees het ons heeltemal, en die Bybel sê, hy het ons nie een gees van vrees gegeen, maar van liefde, kracht en selfbeheersing. Toch het vrees mense ingesluk, die wereld is ingesluk deur vrees, en die kerk van Jesus Christus is ingesluk deur vrees. Jy kon het op die mense sy lippe hoor, jy kon hoor wat die mense gepraat het, jy kan sien wat die mense gepauze het, en toe vrees intree, toe gebeur haar klomp goed. En al wat die vijand gedoen het is, saai vrees, sit achteruit, en we did the rest. Want ons oë is gefokus op Jesus, maar zodra iets gebeur, dan haal ons oë daarvan af. Dan word die realiteit van wat om ons gebeur, groter as wie hy in en deur ons leven is. En dit is so, maar die probleem is, ons moet beginne al hoe meer na die gees lewe, ons lewe na die vlees, ons sintuie, ons hoor en sien en ruik en voel en beleef goede, en ons lewe volgens dit. Maar as ek nie net kan besef, dat die lewe wat ons nou lewe, is maar net, nie is 'n druppel in die emmer van die lewe wat op ons wacht nie, toch bou ons hele lewe, op wat ons nou lewe, wat ons nou doen, wat ons beleef, wat ons beplan, ek sê nie, moet nie beplan nie, maar is net so asof ons is burgers van hierdie wereld, burgers van hierdie land, en ons bly hier. Nee, ons is nie. Ons is nie. Ons is burgers van 'n ander koninkryk. Ons is burgers van 'n ander land. Ons is hier, en ons is te midde van dit. En soos iemand sê, die ouens wat die eindtyd nou so looi, hulle doen dit al vir 2000 jaar. Vir 2000 jaar kom die Here al. En dis nou weer. En al wat dit nou bietjie sterker maak, is daar 'n pandemie. Jy sien, die Here kom. Hoorie, kom die Here of kom die Here nie, ek en jy het 'n job om te doen, en totdat hy kom, gaan ons voluit, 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 voluit.
dat hy ons bezig vindt met wat hij in ons harte geleid om te doen, in steede van om naar iwers in die hoek te gaan leven. Want vrees maak, buitendien sê ek, en ek sê dit onomwonde, as jy enige boodskap hoor, van enige iemand af, wat het evangelie noem, en het boezem vrees by in, is het niet evangelie nie, want die evangelie is goeie nie, dit bring nie vrees nie, die evangelie bring vrede, en blijdschap en een gejubel in jou hart. So as jy onder condemnation sit, en het bring vrees, moet jy wees, wow, die klankie is dalk nie so goeie klankie nie. Kom ons lees weer ons basisse tekstgedeelte, dit is een fenomenale tekstgedeelte. Ons lees het uit Micha 7 vers 18 tot 20, ek lees hom met die Amplified uit, waar hy sê, hy sê, who is a God like you? Ek so bly dat ons God is verhewe bo enige ander God, en dat ons nie allerhande goeders moet doen nie, hy is hoog en wat maak dat hy anders is as enige ander God, wat die mense sê? Hy sê, who forgives iniquity and passes over the transgression of the remnant of his heritage. He retains not his anger forever, because he delights in mercy and loving kindness. Dis sy karakter. He delights in mercy and loving kindness. He will again, and the fact that I say, he will again have compassion, sê hy het het al van tevore gehad, daarom sê hy sal weer. He will again have compassion on us. He will subdue and tread underfoot our iniquities. You will cast all our sins in the depths of the sea. You will show your faithfulness and perform the sure promise to Jacob and loving kindness and mercy to Abram as you have sworn to our fathers from the days of old. Die verskil is die God wat ek en jy dien, hy vergewe ongeregtighede, hy gaan verby oortredinge, hy bly nie lang kwaad nie, en hy het 'n welbeha in goedertierendheid. In enige ander godsdienst, as jy droog gemaakt het, moet jy iets doen om het recht te stel. Daar is iets wat jy moet doen, en soos ek laatst week gesê het, in partij godsdienste, as jy nou een lewe wat nie baie lekker is nie, en jy gaan door, dan kom jy terug as een miskryer. Daar moet jy weet jy droog gemaakt. As jy nog terugkom as 'n butterfly sit, alright, jy weet, maar miskryer, dan weet jy, oh, ek het heel droog gemaakt. Dan weet jy die beste miskryer wees wat jy kan wees. So dat indien jy doodgaan, jy daarom dan kan terugkom, of dan as ou klein wolhaar hasie, of dalk ou perkie, of ou donkiekie. En so hou jy aan, they call it to reach the state of nirvana. Jy moet aanhou, totdat jy die sport bereik waar jy na die hoogte, en is jy. And you will never make it. So, as jy kyk na partij ons lewe, gaan ons definitief terugkom as 'n miskryer. Maar gelukkig kom ons nie terug as 'n miskryer nie, want in Christus Jesus is dit net, ons dien hierdie awesome God. Ons praat altyd van verlossingswerk, ons praat van ons is verlos, ons praat van ons is die verlostes. Net interessant, die woordjie verlos beteken letterlik die betaling is ten volle gedoen. So ons praat baie keer oor 'n ding, maar ons besef nie die impak wat het is waarvan. Die betaling is ten volle gedoen. Daar kort nie nog iets in. En daarom kan niemand Jesus plus verkondig. Geen nie om hoeveel hoendervleis jy kry nie, geen nie om wat se orgelmusiek speel nie, ek geen nie om hoe donker het word en hoe hoog hulle zweef nie. As het Jesus plus is, something is wrong. Die kruis is genoeg en wat hy kom doen het aan die kruis is volbring. Die betaling is gemaak, klaar. Weet jy wat so great, die betaling is gemaak aan die kruis van Golgotha, net so terloops vir jou en my sonde, vir alles wat ons gedoen het, wat ons doen en wat ons nog gaan doen. Is vir my so, en ek kom daar uit, dit was vir my so snaaks, dat die oomblik toe ek ontvang het, wat Jesus in die kruis vir my gedoen het, en ek het in hom geglo, en hy het die Here van my lewe geword, ek kon glo dat hy my vergewe het vir alles tot en met daar. En die oomblik toe ek sy kind word, en ek gewederbaar word, toe dink ek van nou af hang het van my af, om nou verder te gaan. So ek vertrou hom tot en met, maar kyk, nou moet ek daarom recht doen, en elke ander ding doen. Maar weet jy wat, Jesus het nie net gesterf van sonde van verlede nie, hy het gesterf van sonde van voor en toe, onthou net nie, toe hy gesterf het in die kruis van Golgotha, was ek en jy nog nie gebore nie, so buitendien was ons sonde in die toekoms, dink gou daar oor, so hy het gesterf van voor in die kruis. It's not a license to sin, dis a uitroep om te jubel en te juich voor om te sê, wat a awesome God, dis die uitwerking waarom het he. As het is van, oh, let's go for it, then we're missing it some way. Maar as het is van, wat an awesome God, om te dink, dat hy so groot is, nou, lewe ek die lewe voluit.
Kyk wat sê Revelation 13:8 in die King James, om net vir jy te sê, hy het al eindelijk gesterf voor die grondlegging van die wereld af. Die daad het plaasgevind 2000 jaar gelede aan die kruis van Golgotha. Revelation 13:8 sê, and all that dwell upon the earth shall worship him, whose names are not written in the book of the life of the Lamb, slain from the foundation of the world. Klaar uitgesorteer, hy gaan van ons sterf. God was nie onkant gevang met wat gebeur het in die tuin van Eden nie. Hy het nie een aand gaan wandel met Adam en achtergekom, oor die oude droog gemaakt en toe dink hy, wow, nou sal ek moet 'n plan beraam om die mensdom te red nie. God is bewus van alles. Ek sê weer, dit beteken nie dat jy kan doen wat jy wil nie, want sonde sal jou doodmaak. Die loon van die sonde is die dood. Nie God gaan jou doodmaak nie. Sonde sal vir jou uithaal. Nie die Here nie. Vers 19 van Micha 7 wat ons gelees het, praat van compassion. Op so baie plekke, jy kan gelees in die Nuwe Testament, sê dit, and Jesus was moved with compassion. Or he was moved by compassion. Die Afrikaans praat van innig jammer, maar compassion sê net vir my beter woord. Compassion, he was moved. Nou wil ek net iets met die net gauw vannacht deel rondom dit. Hier waar hy praat van, he was moved by compassion, of in die Nieuwe Testament, praat die Grieks praat van bowels of compassion. Met andere woorde, bowels is jou ingewande, maar in hierdie context praat dit meer specifiek van jou maag, en sonder om baie uit te wy, jou maag dikteer vir jou en my baie keer wat gebeur. En jy weet precies wat ek sê. Man, daar is niks soos 'n maag nie. Jy kan 'n koning wees in beheer van 'n koninkryk. Jy kan op die troon sit, in die paleis, bezig om met jou manne te gesels, en as jou maag so twee draai gemaakt het, dan sê jy, boys, ons kom nou terug. This is life. Nou hy sê, he was moved by bowels of compassion. Met alle woorde, dit kom uit sy wese uit, het hy mense innig jammer gekry. He had compassion, innig jammer. Weet jy wat? Hy het hom ontferm oor mense, omdat hy hierdie innerlijke jammer gehad het. God, net so met jou en my, he will again have compassion. Innig jammer, sal hy weer na jou en my te kom. Hy word beweeg deur sy binneste om vir jou en my compassie te hê, om ons weer 'n kans te kan gee. Sien jy die prentjie? Dit is nie sommer moeg getroffen, jy het 'n kans van hom gaan nie. Uit sy wese uit wie hy is. Jy sien, want compassion is liefde in aksie. En nou dieselfde compassion wat hy vir jou en my het, moet ek en jy kan bewys aan andere. Elkeen van ons het 'n doel en het 'n purpose en 'n destiny. En ek kan besluit, van ek het gefaal, ek het my heel beste probeer, maar ek kon het nie maak nie. Weet jy wat, ek gaan eerder net in die hoek sit en ek gaan maar wacht tot die Here kom. En hopelik maak ek die poorte, net, but it's fine with me. Dis vir my hartseer as ek kyk na mense se lewens en ek kom agter, weet jy, kyk baie keer van hierdie programme en dan sien jy daar iewers is 'n klomp ouens, hulle weet van niks nie, of jy sien net hierdie ou het opgegee op die lewe, dan dink ek, jy het nie op die aarde beland somme net nie. Daar's iets wat die Here in en deur jou kan en wil doen. Is Miles Monroe wat gesê het, "The graveyard is the place with the most potential." Because there lies doctors and attorneys and evangelists, wat net nooit daar uitgekom het nie. Hy het groot geword en iewers het hy net besluit, maak nie saak wat die omstandighede is nie, en net besluit, hoor jy, ek gaan dit nie maak nie. As jy hoor van die ouens wat impak gehad het, Albert Einstein en al hierdie ouens, en jy gaan kyk na hulle verlede, hoe hulle groot geword het, Kentucky, die Colonel Sanders, jy ken sy verhaal, daar was 'n kok in die Weermag gewees, hy het dit nie breed gehad, nie ook amper gevrek van die honger op 'n stadium. Een resep ontdek van hoender, het gaan aanklop by restaurant na restaurant, ek dink 101 of 107, dit is iets ridiculous, klop my na deur en sê, boys, ek het een resep, jy wil om mee, en die ou sê, bring it on, baby, en nou, ek en jy eet Kentucky, is vinge lek, hy het net aangehou, ek sê vir jou, die derde deur wat ek aangeklop het, waar hy al in my resep wou gehad, sê ek, dis die wil van die Here, sorry, moet ek sla, sommer bring sommer gou die Here in,
want het maak het daarom net een beetje beter, nee. Sorry, is klaar, deur is toe. Ek moet nie die hoenderesepie verkoop nie, ek moet maar. Hy het net aangehou en aangehou en aangehou. En dit sê vir jou en my, hoekom moet ons stop? Dit is so makkelijk om te sê, die Heer het die deur toegemaak. Skop die deur oop! Jy weet hoe die Heer hom toegemaak het nie, tensy jy waaragtig by die Heer hoor, die deur is toe, want daar is 'n ander avenue wat ek wil hê. Anders gaan nie voort. Jy gaan voort, jy gaan aan mee. Omdat baie dinge in ons lewe gebeur en ons aandag word afgetrek, verloor ons fokus. En om iets wat gebeur in ons lewe, is nie so groot probleem nie, maar as dit aanhoudend gebeur, dis wat jou mismoedig maak. Ja, ou kan een ding hanteer en jy kan een tweede ding hanteer. Ons sê moes, ons is ek een spreekwoord, het kom in drie's. Nee, een keer gebeur, oké, okay. Second, alright, derde keer, alright, ons is vry, het gaan nie weer gebeur nie. En baie keer hou dit op en dan sit jy geloofwaardigheid daarin. Sien, daar sê, drie is verby. Jy sien, as dit aanhou gebeur, dan kom daar moeilikheid. Maar weet jy wat, God sien nie wat ek en jy sien nie. En ek wens so, ons kan net, soos in waaragtig, nie net van hoor sê nie, net een bykie sy bril opsit. En net kyk hoe kyk hy na jou en na my en na ander, en hoe kyk hy na situasies. Moet nooit wat jy in die lewe sien, verwar met wat God sien nie. God kyk met 'n ander perspektief. Soos iemand gesê, as jy onder Tafelberg staan en jy kyk op, is dit 'n groot berg. As jy boop Tafelberg staan en jy kyk af, dan is dit soms so klein daaronder. God se perspektief, my perspektief. En ek kan kies wat een ek vat in die dag, maak nie saak nie. Ons is nie gemaak om goeders te dra en te dra en te dra nie. Kyk wat sê 1 Petrus 5 vers 7, ek lees hom met die Afrikaans en dan wil ek hom met die Amplified lees. Hy sê in die Afrikaans, werp al julle bekommernis op hom, want hy sorg vir julle. Ons gaan gauw bykie kyk na 'n paar woorde in die skrif. Die Amplified sê, casting the whole of your care, all your anxieties, all your worries, all your concerns, once and for all on him. For he cares for you affectionately and cares about you watchfully. Wow, is dit nie fantastisch nie? Jy moet besluit, die oomblik wanneer ek 'n kans vat, moet jy weet, dat he cares for me. Hy gee om vir my. En daarom is dit nodig om in 'n situasie te kan sê, ok, Here, U is bewus daarvan, you care for me, U gee vir my om, ek gaan sig herstel, met ander woord, ek gaan fokus op U, en toelaat dat U nou die Here is, in en deur hierdie situasie. Het U al gesien, as die ouens werpskuif doen? Hulle raak so vinnig moontlik van daai skuif ontsla. Hulle werp hom. Dis nie sommer so. Ja, hulle daai diskusie vat hulle en gooi. Dis nie so is 'n party van hulle het nogal snaakse staans as hulle vang hy sirkels en hulle gooi vir hom dat hy daar trek. Hulle raak ontsla van hierdie ding. Nou hierdie woordjie werp beteken om dit so vinnig moontlik van jou weg te gooi. Met ander woorde, dis 'n vinnige aksie. Een vinnige aksie. Wat doen ons, as ons bekommernis het? Ons bekyk hom, en bestudeer hom, en evalueer hom, en mediteer op hom. En hy word dan so groot, dat het so groot berg is, dat ek net vir die Here sê, oké Here, daar is nie een manier nie. En ek praat nie vanmorgen makkelijk nie, ek praat vanmorgen van uit eie omstandighede en uit eie situasies uit. So wat ek hier staan, sê ek nie, daar is geen ding wat my bekommer nie. Ek werp alles op die Here. Ek is perfect, kyk na my. Nee, nie minste nie. Ek weet nie, dit maak ons klaar, want die slim mense sê, dis hoekom ons liggame inkonk onder depressie, onder angst, onder allerlei goede, want God het ons liggaam glad nie gemaak om bekommernis te dra nie. Het jy dit geweet? Dis hoekom hy sê, werp jou bekommernis. Ons hele liggaam, ons liggaam is geskep om homself te regenerate. As jy siekte inkry, veg hy daarteen. As jy sny, maak homself gesond. Ons liggaam is fenomenaal geskep. Daarom is dit nodig om die regte slaap in te kry. Dit alles help my jou selle te degenerate en. Maar hy is nie gemaak om probleme te dra nie. Dis wanneer jy begin inkonk rondom sekere goede. Nou sê hy werk, maar antwoord raak so vinnig moontlik ontslaaf van al jou bekommernisse, dit distractions.
Buitendien, en ek sê dit vir myself baie keer, as ek deur 'n situasie kom en ek staan aan die ander kant en ek kyk terug, dan sê ek vir my van haar armse, wanneer gaan jy leer? Het bekommernis enige iets verander aan hierdie hele situasie? Nee, niks. Die Here het deurgekom, nê? Ja. Gaan jy weer bekommer? Nee. Wat gebeur? So, dis 'n konstante herinnering om te sê, oh, Here, u sê, u kompassie, u voel innig jammer, u weet van my. Here, hierdie is 'n issue. Ek gooi dit so vinnig moontlik van my af weg en ek gee dit vir u. En ek het geleer, wanneer ek bid en ek gee iets vir die Here, en ek bid die tweede keer, dan bid ek nie weer daaroor nie. Ek sê dankie vir dit wat ek vir hom gegee het. Want as ek die tweede keer en die derde keer weer daaroor bid, begin ek myself in ongeloof te bid. Het jy jouself al in ongeloof ingebid? Bid vir die sewende keer oor dieselfde ding, kyk hoe voel jy. Jy bid en jy sê, Here, hierdie, en dan bid jy weer, Here, en jy bid die sewende keer, Here. Dis ek om, jy bid en jy kom na die Here. Hy weet buitendien, gee dit vir hom en ek sê, dankie Abba Vader vir die uitkoms. En dan sê ek dankie. Dit het by my totale omswaai gemaak, want nou sê ek dankie vir die uitkoms. En weet jy wat kom ek achter? God het nie tyd soos ek en jy nie. Hy is buite tyd. Hy is tyd. Hy is in die verlede, in die Here, in die toekoms. Ek en jy het 'n deadline. God het geen deadline. En partij keer dan sê ek, Here, jy moet nou deurkom en daar is nie antwoord nie. Here, waar is en ek voel so ver verwijderd van die Here. Hoekom? Daar kom die vloekwoord in. Voel. Want by die Here gaan dit nie oor voel nie. Dit gaan oor ek weet, dat wanneer ek gevra het, en wanneer ek in sy, hy in hom is en hy in my, dan kan ek hom vertrou vir 'n antwoord. Abba Vader, dankie. Dankie. Tyd is sy tyd. In steede daarvan om angstig te wees. En dan sorg, werp vannacht, bekommernis, al jou distraction. Sorg, want hy sorg vir jou om bezorgd te wees. Dit beteken om bezorgd te wees, om geïnteresseerd te wees in iemand, om aandag te gee, om te dink aan iemand, om te gee met voorsorg en voorsiening, om angstig te wees oor iemand of iets. Te dink, sien hierdie prentjie, God is angstig oor jou en my in die sin van om vir ons om te gee. Wow, it changes everything. Hy is bewus van jou en my, maar hoekom verander dit nie nou nie? Byt jy net vas en gaan deur en baie keer, dan bid ek en jy, Here, hierdie berg moet weg, dan sê hy nee van haar, trek aan die bergskoentjies, ons gaan oor. Nie alle berge verdwyn nie. Gary Kieswetter sê interessante ding, hy sê, hy praat met iemand en hy sê, dis maar die laaste paar jaar wat hulle so gebles is as 'n gemeente met hierdie wonderlike gebou in Durban wil, en dat het so goed gaan, en hy sê vir julle, hy sê, Here, hoekom moet ek dit nou kom kry op 60-jarige ouderdom? Hoekom kon ek dit nie gehad het op 25-jarige ouderdom? Die Here sê vir hom, jy sal my blessings opgemors het, want jou karakter was nog nie in plek om dit te kon hanteer nie. Sometimes we just want, and God says no, want ons karakter is nog nie in lyn met. Gee jy vir 'n 14-jarige seun 'n Ferrari en 'n bankbalans vir 'n miljoen rand en kyk wat doen hy? Dis sy Ferrari en dis sy geldkies. Geer het vol? Wat doen hy? Ek weet wat ek al mee sal doen. So. En die, ek wil amper sê die hartseer is, karakter word net gebou deur moeilike omstandighede. Hoor mooi. Karakter word nie gebou as dinge maklik is nie, want hoe moet ek karakter bou? Hoe moet ek weet ek gaan standvastig wees as alles net goed gaan? Goed gaan. Hoe gaan ek weet, ek gaan totaal op hom fokus as dit nie so goed gaan nie. En daarom in moeilike omstandighede en in instorms en oor die berg bou ek karakter. Want ander kant, as ek aan die ander kant van die berg kom en karakter is in my gebou en 'n situasie kom my kant langs, dan kan ek staan in die Here, hoekom, want karakter is gebou. Dan kan ek sy goedheid ook hanteer. Jy kan gou sien, iemand kan God se goedheid nie hanteer nie, want as hulle kort het, soek hulle die Here en ons het nou daaroor gepraat en as dit goed gaan, dan vergeet ons van die Here. Jy kan dit maar sien. Dis baie meer gemaklik om die Here te vra, Here, gee my 'n stukkie brood, as wat jy Kentucky het by die tafel vol hê en om dan dankie te sê. En dis hartseer, dit is net so. Jy kan nou maar daarna kyk en jy kan nou maar, dit is net so. Kyk om jou rond. Wanneer gaan dit moeilik, as dit moeilik gaan, wat gebeur? Ons gryp onmiddellik na die Here. En is goed so en reg. En wanneer dit goed gaan, moet ons onmiddellik na die Here gryp, want dit is dieselfde Here. So karakter word gebou sodat wanneer ek in die goed instap en die blessings my kant toe kom, then I can handle it.
Dat is die grootmanskap nie, ek eer die Here daarvoor, ek weet nog steeds in sy hart, and then I am a blessing to be a blessing. Hy sê vir Abraham, I'll bless you to be a blessing. So dit is, so even skielik het jy karakter. Karakter word gebouw door omstandighede, door dinge wat jou pad kom. Hoe gaan ek weet, hoe gaan ek optree, as een ou my te nakom, as iemand my nie te nakom? Ek kan het makkelijk sê, ek kan al die regte geleide maak, ek kan sê, nee, as iemand jou te nakom, dan moet jy dit so hanteer en so hanteer. Tot iemand jou te nakom, dan skrik jy vir jouself, en jy sê, en dis dan wat jy sê, okay, onthou jy, te nakom, sy hart, so dit is die opgewondenheid van die verhouding wat ons met hom het, en die pad wat ons met hom stap. Ons lees in Hebreërs 3 en 4 van een rus, wat die Israëlieten nooit ingegaan het nie, as gevolg van ongeloof. Maar dan sê hy, die rus bly nog vir elkeen wat hulle beywer om in die rus in te gaan. Maar daar is een skrifie wat ek net wil gaan met die lees. Hebreërs 4 vers 7, die Amplified sê, again he sets a definite day, a new today, and gives another opportunity of securing that rest, saying through David after so long a time in the words already quoted, today if you would hear his voice, and when you hear it, do not harden your heart. Maar in wat wil ek daar sê? Ek wil vir jou sê, vandag, as jy die Here se stem hoor, vanmorgen, nou, as jy hoor, jy het 'n kans, vat die kans. Sê Here, dankie vir die kans, ek maak dit myne. Jy sien, want om nog 'n kans te kan vat, beteken, ek sê Here, ek kan dit nie maak uit myself uit nie, dis u krag in en deur my, anders het ek nie nog 'n kans gevat nie. As dit van my afhang en ek maak het, dat ek misschien nodig om nog een kans, maar hy gee my een kans. So as ek het uit myself kon doen, nie een kans nodig gehad nie. Maar hy weet en daarom wil hy nog een kans gee. Ander keer is het trots wat maak dat ek nie een kans wil vat nie. Want jy sien, baie keer moet ons dan nou na God toe gaan en ons moet nou erken dat ons gefaal het en nou is ek een swakkeling, want ek het nog een kans nodig, want baie keer van ons word groot in huise waar cowboys don't cry en jy is trots en jy doen jou ding, ek vrek eerder voor die honger, maar ek vra nie. En ons word groot gemaakt van weet jy, kap net vrou en flou, en dis wat die vijand, precies wat die vijand wil hê, of bedoel, moet nie die, hy wil nie hê, ek en jy met 'n kans vat nie. Want net dalk is ons suksesvol met die Here wat in en deur ons lewe is. En dan kyk hy op sy neus. Maar die hele ding is, dis juist wanneer ek droog maak, wanneer ek na die Here toe moet gaan. Dis juist wanneer ek die troon van genade moet nader, Hebreërs 4 vers 16 was. Buitendien het ek geleer in NLP, daar is glad nie ding soos faal of soos mislukking. There is only opportunity for learning. Was nie een faal nie, dis nie, oh, nou het ek gefaal nie, dis, okay, wat het Edison gedoen toe hy die lightbulb in die goeders uitgevind het? Fout op fout op, okay, ek gaan nou net dit hier, kom ek doen dit. Oh, nou, dit het nie gewerk nie, okay, cool, ek gaan nou net dit hier, ek gaan dit. Okay, dit het nie gewerk nie, okay, kom ek van die draaikie en sê dit daar. Nie, oh, ek is niks, my ma moes my nooit gehad het. Ek moet eerder gaan vis vang, net nie aan lightbulbs werk nie, whatever it is. Weet, daar gaan ons weer, want ons faal. En die samenleving kyk op jou, en die samenleving sien hoe faal jy. En die samenleving, oeh, daar is nog een mislukking. Hoeveel kinders hoor dalk by hulle ouers, jy is een mislukking, moes jy nooit gehad het nie. Ek al sulke verhale gehoor. En op die einde draai die ouse lewe, fenomenaal, hoekom? Vat die kans by sy hemelse vader. Hy sê, dankie Here, en hy hardloop daarmee. Ons probeer God vermy, jy sien op aarde, toe ons, en ek het jy al vertel, cricket gespeel, ruit uitgeslaan, ons verdwijn, dis amper ons die wegraping, was niemand by die huis nie. Toe my pa na werk by die huis kom, is daar niemand nie, maar die venster is stikken, roep by die manne nader, manne, wie het die venster stikken geslaan? Venster? Is hier een venster? Hey, wat het julle gedoen? Nee, ons weet nie, ons weet nie, ons kom nou hier, toe hy ons roep, toe kom ons hier. Nou, ek hoef nie vir julle te sê wat het gebeur nie. Man, ons velle was afgetrek geweest. Dan sê hy vir ons, kom sê eerder vir my, moenie vir my lieg nie.
kom sê, ons het cricket gespeel, dan besluit ek, gaan ek jou pak slaag gee of nie, want ek het vir julle die instructie gegee. Manne, speel oral in die erf cricket, moenie hier waar die ruite is cricket speel nie. Maar jy sien, hier is die kolf area gelyk en plat, geen duike nie. Ek meen, dis net fenomenaal hier. En ons kom in die lewe en ons fouteer en ons val en ons nie vrymoedigheid nie, wanneer ons bid, bid ons onder een skuilnaam. Ja. Wil nie vir die Here sê, is vanaan nie. Here, hierdie is moe. Vertrek jou geboortenaam, maar Here, hierdie is Frans, wat nou met jou praat. Wie is Frans? Is okay, Here, moet nie waar nie, maar hy praat nie. En teel om te kom, sê, Abba Vader, jy weet. Ek meen, het sy anders gewees, my dad by die huis kom, sê, okay, pa, hier is ons. Jy het gesê, ons moet nie speel nie, kan ek net gauw vir jou sê, my naam toe klein was bykie verduidelik. Ek wil altyd verduidelik. As hy my pak slaaf wil gee, ek wil net gauw, pa, kan ek jou net gauw verduidelik? Kan ek net gauw verduidelik? En dan verduidelik ek, dan sê ek, pa, kan ek net gauw vir jou verduidelik? Dan sê hy, Fana, buk. Hy sê, pa, maar net gauw, ek wil net gauw vir jou sê, pa. Weet jy, pa, toe ek hier gestaan het, en ek het so gesê, en dan as alles nie werk, dan het ek gesê, pa, jy weet, jy kan my nie slaan nie. Jy gaan my rug afslaan, want ek het nie boude nie. En dit was my laaste resort, en dan het ook nie gewerk, want pak het ek gekry. En dan het ek so oom gehad, wat so regte knop was. En een dag kom hy by ons kuier. En ek weet nie wie van, ons weet nog van, ons het kites gemaakt toe ek klein was. En die verskillende kites gemaakt. Ons het mooi kites gemaakt van, jy vat riet, gewone riet en die snij met din strookies. Ek het swallows gemaakt, jy trek het oor met sekere gekleurde papier. En dan my maat vir ons gewees, jy vat koekmeel en water. En dan gebruik jy dit as jy gom, jy vat die papier ommaak om na het plak om dit. So ons het die mooiste kites gemaakt. Maar as daar nou nie meer riete was of dit nie, dan het jy somme mampara kite gemaakt. Dit is somme, jy vat een stuk papier wat redelijk hard is, amper karton typerige papier, en dan vouw jy sy kante om en jy sit vir my stert aan, en my pa het vir ons ten duurste Encyclopedia Britannica gekoop. Wat doen ek? Skeer die een sy middelbladse uit, die wereldkaart is daarop. Vouw om, mampara kite, vlieg te lekker, sien, hierdie kan werk. My pa kom van die werk af, ek vlieg die kite, hy sê vir my, vanuit die kite vlieg lekker, ek sê, yes, lekker pa, lekker nie, dit, hy vlieg lekker. Hy kyk so, hy sê, trek hy kite bietjie nader, nou weet ek, aha, trek hom af, hy sê, badkamer toe weet ek, maar ek wil nog vertel hoe mooi het ek om gevouw, badkamer toe, hier kom my oom, hy kom kuier, yes, hy was 'n knop gewees, nou is hy ook aan die badkamer waar ek gaan pak kry. Dit is een privaat ingeleend dat hy die pak kry. Nou is hy ook daar. Slaan hom Frans, slaan hom ek toch. Jezus, oom, jy doe dit gauw, shut up, want ek gauw verduidelik nie. Ek gaan vermoor word, jy hits hom aan. Jy verstaan nie hoe dit werk nie. Nou my pa sê, nou hierdie, nou sê ek vir my, maar ek het die papier gehad nie. Maar hoekom hierdie, nie, maar dis sulke harde papier. Maar hoekom nie, ja maar, en dan verduidelik ek, maar ek is die liefste vir hom, van al die kinders, is ek die liefste vir my pa. En dit werk nie. En my oom sê net, slaan hom Frans. Hy het nou nie gesê, slaan, hy het 'n ander woord gebruik. Slaan hom Frans, slaan hom. Ek toch, oom, bly net stil, ek gaan dit nie maak nie. En in die einde, pa, ek kan nie my slaan, ek het nie boude nie, ek gaan my rug afslaan, en toe slaat hy my. Maar wat ek eindelijk wil sê is, ek wil afsluit met die skrifgedeelte. Kyk wat sê Jesaja 42 vers 1 tot 7, sy profetiese eenwijse na Jesus, want dis sy hart. As ek sê, hy gee ons 'n kans, kyk wat sê hy, Jesaja 42 vers 1 tot 7. Daar is my kneg wat ek ondersteun, my uitverkorene in wie my siele welbehaag. Ek het my gees op hom gelê, hy sal die reg na die nasies bring. Hy sal nie skreeu of uitroep of sy stem op die straat laat hoor nie. Die geknakte riet sal hy nie verbreek en die dowwe lampet nie uitblus nie. Met getrouheid sal hy die reg uitbring. Hy sal nie dof brand of geknak word totdat hy die reg op aarde gegrond het nie en die eilande wag op sy leer. So sê God die Here, wat die hemele geskape en hulle uitgesprei het, die aarde uitgespan het saam met wat daar uit voortkom, wat aan die aardbewoners die asem gee en die gees van wie daarop wandel. Ek die Here het u geroep in geregtigheid en ek vat u hand en behoed u en gee as 'n verbond van die volk, as 'n lig van die nasies, om blinde oë, hier sê, om blinde oë te open, om gevangenes uit die kerker uit te lei, uit die gevangenes diegene wat in duisternis sit. Dis 'n profesie oor Jesus. God sal jou nooit kom verneder en jou kom uithaal in
Hy sê, Jesus sal nooit een geknakte riet verbreek, een dowwe lamp het uitblus nie. Hy het gekom om blinde oë te open, en hy het gekom om sig te herstel. Hy het gekom om herstel te bring, maak jy van, maak jy hoeveel keer jy misluk het nie. Hy is vanmorgen hier, sy hart is na jou, en ek wil daarmee afsluit, en vanmorgen vir jou sê, ek wil vanmorgen hê dat jy die kans moet vat. Jy moet vanmorgen hoor, jy het, ek sê, soos jy begin sê, jy het al een droom. Jy het al een visie, daar is al iets wat jy wil doen, en jy het gedink, jy gaan nie daarby uitkom. As gevolg van een klomp omstandighede wat gebeur het, het jy vir jouself gesê, daar is nie een manier hoe ek daarby gaan uitkom. Ek kan het nie bereik. Vanmorgen sê Abba Vader uit sy hart uit, hier is vir jou een kans. Van hom, jy weet nie wat het ek gesê het nie, ek gee nie om nie. Hy is binnen die vermoe om selfs uit te sorteer die eina wat veroorzaak is, die oomblik wat ek het vir hom gee. Hoekom sal ek het op my eie aanhou probeer? If he is my refuge, as hy die geknakte riet nie verbreek, of een dowwe lamp het uitblus nie. Ons het een skewe prentjie van Abba Vader, so kwaai ou wat ons goed uithaal, en ons sonde vir allemaal uitblaker, en ons verkleineer voor mense, dis nie wie hy is nie, dis nie wat hy doen nie. Sê die liefde bedek alles, glo alles, hoop alles, liefde. God is liefde. Hy het nie liefde nie, hy is liefde. Hy kom bedek, hy kom maak toe, hy kom kyk na jou en my, dis ons wat het doen. En ek wil jou vanmorgen uitnooi, net vir 'n oomblik. Laat ons net stil word voor die Here. En ek wil hê, jy moet vanmorgen in jou hart die besluit neem, dat as ek hier uitstap, het ek gesê, Here, ek vat die kans vanmorgen. Dankie vir nog een kans. Irrelevant van wat het is, een kans by jou werk, een kans in jou mens wees, jy weet, jy is in die omstandighede. As jy nie vanmorgen hierdie woord vat en jou nou maak nie, as jy nie hierdie woord vat en na die tyd na die Here toe gaan en sê, Abba Vader, dis wat ek daaruit ontvang het nie. Maak lewendig dit wat in my hart en in my lewe moet vrug dra. Beteken dit niks nie, as dit nog 'n bietjie kennis wat jy ingewin het. Die Bybel sê kennis maak opgeblase. Kennis, sonder die toepassing daarvan. Kennis wat jy toepas is wysheid. Maar kennis maar net om kennis. So jy het dalk 'n ding gehoor vanmorgen en is grys. As jy dit nie joune maak, beteken dit niks nie. Niks, absoluut niks nie. En hulle wat na die video kyk, as jy dit nie joune maak, beteken dit niks nie. Dis oulik en is goed, dis soos om van Jesus te praat. Dis goed. Nou gaan ons naam toe en ons praat met hom. Dis wysheid. En dan laat ons toe dat hy dit lewendig maak en met ons praat. En dis lewe. En dit bring transformatie. So daar waar jy sit vir oomblik net jou oë sluit. Abba Vader, ons is bewus van u en u goedheid. U hart. Ons is bewus van die feit dat u vir ons nog 'n kans gee op grond van wie u is. Op grond van u karakter, op grond van die compassie wat u vir ons het. Is nie op grond van wie ons is en wat ons doen nie. En ons is vanmôre so dankbaar. Ek glo nie ons besef altyd regtig die kans wat u vir ons gee nie. Partykeer vat ons dit sommer so van selfsprekend, of ander keer vat ons dit, daar is nie een manier hoe die Here my ooit 'n kans kan gee nie, want ek het te droog gemaak, ek het net te ver gekom, ek het al te ver gekom in my jare, of ek het al net te veel keer gemisluk, of ek bly nie die verkeerde ding sê, maar Here, dit is nie die waarheid. Dit is dalk 'n feit, maar dit is nie die waarheid. Die waarheid is, u is vanmôre hier en u gee ons nog 'n kans. U sê, nog 'n geleentheid, nog 'n kans, kans op kans, nog 'n kans. Ons wil vanmôre hierdie woord vat en dit hier in ons binne se kom sit en ons wil dit na u toe bring, Jesus, wat die lewende woord is. En sê, kom maak lewendig in elke opsig waar ek tekort het en waar ek dit nodig het, sodat dit in my lewe kan penetreer en dat dit kan vrug dra en dat dit wat ek gehoor het, ek na buite kan uitlewe, vir myself en vir ander. Anders was dit dalk net, ja, paar woorde wat ons gehoor het en bietjie tyd wat ons spandeer het by mekaar. Maar dis meer as dit. Ons is arm as ons net hier uitstap en dit nie verder bepyns of na u toe vat nie. Maar dit word lewe as u dit in ons lewe lewendig maak. Wanneer u logos vat en u maak dit rema, verander dit, transformeer dit ons. Bring dit lewe sodat ons weer na buite kan lewe. Here, dankie dat daar nie genoeg kansen is vir ons om op te gebruik nie. Maar ons wil vanmôre
rechtig, en ek het op my hart gevoel, toe ek deur hierdie goeders gaan, Here, dat ons rechtig vanmôre moet besef, dis 'n kans uit die hand en uit die hart, en dat ons so dankbaar daar moet wees, en gebruik maak daarvan, wow, nederig voor u kom, om te sê, dankie, dankie, dankie. Die 21ste November is 'n rooi letter dag in ons lewens, en hulle wat na die video kyk ook, Here, ek weet van hier af vorentoe gaan daar transformasie in lewens in plaasvind, en ons gaan die getuienis daarvan terughoor, en ons gaan u die eer daarvoor gee, as ons ons kans vat en gebruik maak daarvan, en hardloop daarmee. Dankie dat u 'n geknakte riet nie verbreek nie. Dankie dat u 'n dowwe lamp het nie uitblus nie. Miskien is ons vanmorgen geknak, miskien kyk mense na my, miskien sit die mense wat se lampe dalk dof is vanmorgen, maar u kom blaas ons nie uit nie, u kom doof het nie uit nie, u kom maak het nie dood nie, inteendeel, u kom en u gee bietjie olie en het brand al hoe helderder, want ons sê vanmorgen, ons kan nie sonder u nie, ons wil gebruik maak van hierdie kans. Dankie dat u so 'n barmhartige God is. Dankie dat u oor ons oortredinge, dat u dit vergewe, nie daaroor top en nie daaroor dink nie en dit nie besoek nie en ons sonde werp in die diepste van die see. Dankie daarvoor. Dankie dat dit u karakter is, Here. En omdat dit u karakter is, wil ons nie daarmee mors in die sin van dis moeg getrof ons het dit en ons gaan nie. Nee, ons wil sê this is life. This is life, dis lewe en ons vat hierdie lewe en ons wil dit lewe tot eer van u naam. Voluit tot eer van u naam. Dankie dat ons voor u kom vanmôre. Dankie dat u by harte stil staan. Dankie Heilige Gees dat u kom en u kom oortuig ons van die waarheid wat Christus is van ons lewe en dat ons nie meer die leuen sal glo van jy kan dit nie maak nie, jy kan dit nie maak, jy is nie goed genoeg nie. Nee, ons is van as u in en deur ons. Jy soek net ouens wat sê ek is bereid en ek is beskikbaar, want as jy wat bekwaam maak, sê die woord van die Here. So baie dankie vir jy.